Welkom terug by Goeiemôre, Good Morning. Ek is seker ons almal het al 'n foto of twee van die verkeersdepartement in die pos ontvang. Nie net 'n foto of twee nie, jy weet, en dan is daai ding ook so vrek duur. Ek het nie eers kans gehad om mooi te glimlag nie. En mense dink hulle gaan die ding in 'n baie mooi raam vir my aanstuur. Maar ons praat natuurlik van verkeersboetes, hè, en ons gesels nou met Cornelia van Niekerk en sy's natuurlik van Fines for You. En ek kan nie wag nie. Ek wil weet wat ons te doen staan as ons net daai papiertjies en die dinge in so aankry. Jy's nou al jare besig met Fines for You. Ek onthou sy het my een keer van 'n verhoog afgeruk en gesê, "Hey, het jy al 'n boete op?" Hoe weet jy? Cornelia, baie welkom hier by Goeiemôre, Good Morning. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Ek het al gehoor dat mense ook verkeersboetes ignoreer. Is dit die regte ding om te doen? Nee, baie beslis nie, want jy gaan 'n verrassingkie kry wanneer hulle jou stop of wanneer jy nou jou lisensie wil hernie, want ongelukkig blok die boetes van Johannesburg en Pretoria jou nou om enige transaksies op Nates te doen as jy enige uitstaande enforcement sê. Verskoon die Engels vandag, maar dit is die taal wat die verkeersdepartement en die mense praat. So ek gaan maar die Engelse woorde noem. We can ask you all the questions in English as well. En die show se naam is Goeiemôre, Good Morning. So hier is ons nie so streng nie. Ek het al weggekruip in my jonger dae verkeersbeamptes wat daai tyd nog moeite gedoen het om by jou huis te gaan aanklop en te kyk, bly jy hier en dinge het gelukkig baie verander. Ja, ek ry baie versigtig want ek het een van daai chips in my kar wat sien hoe vinnig jy gaan vir die versekering en so voort. So ek dink nooit ek het boetes nie. Eendag neem ek my kind gimnastiek toe. Ons is op Hendrik Potgieter daar op die Wesrand en hulle trek my af. Hulle sê ek het 2 boetes. Toe betaal ek dit onmiddellik want dit was vir my 'n groot skok dat ek nou boetes het. Dit was 21,23 en 21,24. Maar wat gebeur dan as jy nou by daai padblokkade afgetrek word? Moet jy doen wat ek doen en nie onmiddellik betaal en aanbeweeg met jou lewe? Weet jy, ek wil sê ja en nee. Die een van die belangrikste goed wat 'n mens moet doen is jy moet kennis hê en jy moet weet wat is uitstaande op jou naam. Baie mense gaan en sê, nee, maar ek het nie hierdie ding in die pos gekry nie, of ek is nie bewus daarvan nie. Ons almal weet dat daar stelsels is waar jy kan gaan kyk. Want ongelukkig gebeur dit, en ons het dit al baie gesien, jy kom in 'n padblokkade en hulle sê vir jou, daar is 'n boete uitstaande, maar dan is daardie boete eintlik al lankal betaal. Maar omdat jy bang is, en jy's daar, en jy's met 'n kar vol mense, of jou kinders is daar, betaal jy net. Ek sê nie, dit gebeur altyd nie, maar dit het al gebeur. Daar's so baie platforms waar mense kan gaan kyk, het hulle boetes uitstaande. En wees eerder voorbereid en weet wat is jou regte as jy dan in 'n padblokkade gestop word. Jy hoef nie net daar te betaal nie. As daar nie 'n lasbrief uitgereik is nie, hoef jy dit nie daar te betaal nie. Maar jy moet weet wat jou reg is. Hulle het maar net 'n manier om jou op jou senuwees te laat voel. 100%. Ek hou nou al my slippies in. Ek hou dit. Ek is soos, as ek een kry, daar is die bewys dat ek betaal het. Hierdie R2 boetes, wat is dit? Wat beteken dit vir normale padverbruikers? So in Suid-Afrika is daar nou 2 boetestelsels en hulle praat daarvan dat van September maand af gaan die hele land onder die R2 val. Maar hulle sê dit al van 2008 af. Kyk. So kom ons kyk net maar of hulle dit nou gaan regkry. R2-boetes is 'n administratiewe wet. En dit wil sê dat daar nooit lasbriewe uitgereik gaan word vir die eerste fases van die boete. So jy kry 'n boete, as jy binne 32 dae betaal, kry jy 50% afslag. Andersins stuur hulle dan vir jou so 'n hernuwingsbriefie wat dan R60 bykom en hulle maak die boete volprys en na nog 30 dae kan hulle jou dan blok op Nates. En dit is wanneer jy dan agterkom, o gats, ek moes eintlik betaal. Jy kan nie 'n aanklaer dan gaan sien nie. Jy kan maak net wat jy wil. Jy moet daardie boete betaal. Maar wat lekker is van hierdie R2 is dis 'n administratiewe wet. So as hulle nie presies doen wat die wet sê hulle moet doen nie, kan ons, omdat ons 'n hofsaak gewen het, aansoek doen dat daardie boete teruggetrek word. Cornelia, ek wil nou uitkom by wat die dienste is wat Fines for You aanbied. Fines for You is daar om maatskappye en individue te help om hulle verkeersboetes te bestuur. So ons kan vir jou kyk, het jy boetes uitstaande? Ons kan vir jou aanvra vir vermindering.
en dan daai betaling doen. En soos ek genoem het, omdat ons die hofsaake gewen het, is daar baie boetes wat ons ook vir jou kan terugtrek. Ja. En julle help ook met lasbriewe en daai tipe van goed wat mens regtig op jou senuwees maak as jy hierdie goed kry skielik van nêrens af nie. Ja, want regtig mense weet nie daarvan nie. Daar's nou nie baie mense meer in Suid-Afrika wat lasbriewe uitreik nie. Van die verkeersdepartemente doen dit net nie meer nie. Maar vir al Kaapstad is regtig baie erg en mense weet nie dat daar lasbriewe uitgereik is nie. So ons help regtig daarmee. Jy moet weet en moenie jou boete los tot daai punt nie. Ja. Gaan kyk en hanteer dit dadelik want dit gaan vir jou baie goedkoper uitwerk. Cornelia, hoe hanteer of identifiseer Fines for You ongeldige of nie nakomende verkeersboetes? Wel ons ken die wet en ons weet wat mense mag en nie mag doen nie. En dis die rede hoekom ons in 2012 tot en met 2017 Hooggeregshof toe was vir aardboetes wat geldig uitgereik is, maar wat nie die prosesse gevolg het nie. En tot vandag toe, julle weet is al 2017 en vandag is 2025. Ja. En hulle doen nog steeds nie die werk reg nie. Ja. En so ons is regtig, ons het kundige personeel wat al jou navrae kan hanteer en vir jou kan lei en help en betaal sodat jy nie onnodige geld hoef te betaal nie. Hoe kan ons van julle dienste gebruik maak? Waar kan ons van julle kontak maak en dies meer? Ons is oral op sosiale media, maar die maklikste is om my te kontak op WhatsApp. Mense kontak my, stuur vir my hulle naam en van, hulle ID-nommer, hulle e-posadres en ek sal dadelik kontak maak met hulle. En ons sal dan vir jou kyk wat se boetes het jy uitstaande. En jy hoef nooit weer as jy eers by my geregistreer is, soos daar 'n nuwe boete deurkom, sal ons jou laat weet jy het boetes. En dis baie lekker. Ek moet sê Cornelia het my al 'n paar keer gehelp. Baie dankie. Ek moet dit call. Sy het vir my en soveel ander al baie gehelp, maar baie dankie. Dit was nou insiggewend. Ek dink ons kan nog 'n uur gesels daaroor. Ja, absoluut. Baie dankie. Baie dankie vir julle. Cornelia van Niekerk van Fines for You. Daar sy nou weet ons almal wat om te doen as ons daai foto's in die poskyf van die verkeersdepartement. Glimlag. Maak so lank 'n koppie koffie want net hierna praat ons geldsaake saam met Thys. Bly ingeskakel net waar jy is. Ons kasregister geldsaak. Ding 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 ding. Goeiemôre. Good morning.